Hartlike goeiemôre vriende, ons is die Here dankbaar dat ons andermal weer kan saam wees rondom sy woord. Ons vertrou dat u 'n goeie naweek gehad het, dat u gevoed was deur die woord wat u gister gehoor het, en die gebed van my hart is dat die Here vir u ryklik sal seën in die nuwe week wat voorlê, dat die Here vir u sal gebruik in sy diens en tot sy eer. Nou ons gaan vanmôre bietjie stil staan by Johannes 17, die gebed van die Here Jesus wat hy gebid het. Dit is die langste gedokumenteerde gebed van die Here Jesus, en ons gaan bietjie kyk na die inhoud van hierdie gebed en hoe dit my en jou bemoedig in ons wandel saam met die Here, en ons ook aanmoedig om dan reg te bid en vir dinge te bid wat dan ook ons geestelike lewe kan versterk en dan ook eer kan bring op die naam van die Here. So dis 'n uitvloeisel van verlede week se boodskappe waar ons gepraat het oor Jesus se gewoonte om na die sinagoge te gaan en sy gewoonte om te bid, en hierdie is maar net 'n uitvloeisel om vir u te wys waarvoor die Here gebid het en ook die inhoud van hierdie gebed in Johannes 17. Nou vriende, net voor ons daarby uitkom, daar was 'n vraag vir hierdie week gewees. Persoon het my gekontak en gesê, luister, ek hoor dat Jesus se gewoonte was om na die sinagoge te gaan, maar in ons eie dorp en omgewing is daar nie 'n kerk wat mee met die waarheid besig is nie. Die kerk is besig met baie dinge, ons voel onsself nie tuis daar nie, as daar gepreek word, voel ons dis nie die woord van die Here wat gepreek word nie, dit word nie deurgekommunikeer nie, daar word gepraat oor geld, daar word gepraat oor allerlei dinge, behalwe die woord van die Here, so wat nou gemaak? En die aanbeveling is maar eenvoudig, vriende, dat 'n mens 'n huiskerk kan begin. Wat is 'n huiskerk? Dit is noodsaaklik dat elkeen nie nou begin om 'n huiskerk daar te stel en elke ou stel homself aan as 'n prediker en dink hy's die enigste een wat die waarheid het nie. Nee, as jy die skrif ondersoek het en jy by 'n kerk gaan bywoon en jy kom agter die waarheid word daar nie gepreek nie, soek dan 'n prediker wat jy deur sosiale media na kan kyk en nooi ander mense in die omgewing en begin 'n tipe van 'n huiskerk. Deur dit kan die gemeente groei en daar kan later 'n kerk ontstaan in die omgewing waar ander mense ook dan gered kan word en dat die Here ook dan so die vrug van hierdie arbeid kan gebruik om in die gemeenskap sy werk dan voort te sit. So is belangrik dat 'n mens 'n plek dan moet kry, 'n huis, en dan daar die sosiale media te gebruik, wat nie altyd die beste oplossing is nie, maar ons het gesien ook in ons bediening, daar is in Okahania gemeente wat spontaan ontstaan het, daar's 'n gemeente in Walvisbaai wat spontaan ontstaan het, en ek hoor van ander kerke wat basies dieselfde doen. Die belangrikheid is net, wees edelmoedig, luister met 'n goeie oor, ondersoek die skrif of dit so is, en doen dan wat die Here van jou vra. So dis die alternatief wat daar is. Mag die Here vir u gebruik, mag die Here vir u seën. Die voordeel van 'n huiskerk, jy het ander broers en susters wat jou verantwoordelik kan hou vir jou lewe, soos in 'n gemeente. Die woord word gepreek en mens kan later ook ouderlinge aanstel daar wat dan toesig hou. As jy die boek Titus gaan lees, is dit presies wat Titus moes gedoen het. Nou vriende, kom ons kom vanmôre dan by Jesus se gebed vir sy disippels uit. Nou hierdie gebed is, soos ek reeds vermeld, die langste gebed van die Here Jesus wat opgeteken is in die Bybel. Jesus is besig om afskeid te neem van sy disippels en daar is sekere dinge waarvoor hy bid. En die eerste ding wat ons sien waarvoor die Here Jesus bid, is dat daar eenheid onder sy disippels sal wees. Nou, ek het vir u gesê dat hierdie gebed wat Jesus vir sy disippels gebid het, ook op my en jou van toepassing is, want Johannes 17 vers 20 sê, maar ek bid nie vir hulle, vir my disippels alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. So hierdie gebed van die Here Jesus is nie net vir sy disippels gewees nie, maar ook vir my en vir jou wat gered geword het. Ons wat nou disippels van Jesus is. 'n Disipel van Jesus is niks anders as 'n leerder. Iemand wat deur die Here geonderrig word. Die Here onderrig ons uit sy woord en deur sy gees maak hy die waarheid van sy woord vir ons lewend. Daarom as disippels van die Here, as kinders van die Here, is hierdie gebed ook vir ons. En die eerste ding waarvoor die Here Jesus bid, is vir eenheid. Waarom is eenheid so belangrik? Vriende, die Bybel sê vir ons, as daar nie eenheid onder kinders van die Here is nie, sal die wêreld nie kan glo dat Jesus die Christus is nie. Maar kom ek lees vir u wat staan in Johannes 17 en waarom ons ook moet bid vir eenheid in die kerk van die Here Jesus. Waarom ons moet strewe na eenheid onder kinders van die Here. Hierdie eenheid is nie ten koste van die waarheid nie, maar hierdie eenheid is Christus die senter en ons lewe op na hom en ons bid, Here, kom vestig u eenheid in die kerk, sodat ons kerk van Jesus kan wees wat 'n getuie vir u kan wees. Ek lees vir u 4 maal in hierdie gebed bid ons Here Jesus oor die gedagte van eenheid. Johannes 17:11. Jesus sê, ek is nie meer in die wêreld nie. Jesus praat nou van die feit dat hy gekruisig gaan word en dat hy gaan opstaan, dat hy gaan opvaar na die hemel. So hy praat al reeds
in die sin dat hierdie werk afgehandel is, omdat hy getrou gedoen het wat sy Vader van hom gevra het. Ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle, my disippels is in die wêreld. En ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Jesus bid vir hierdie eenheid, dat soos Vader, Seun en Heilige Gees 'n eenheid vorm, dat die apostels ook so 'n eenheid onder mekaar sal vorm, dat hulle soos een man die waarheid van die evangelie sal uitdra. Nou in vers 21 van dieselfde hoofstuk lees ons, dat almal een mag wees, net soos u Vader, in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, hoor nou, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Vers 22, en ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek en hulle en u en my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle liefgehad het, net soos u my liefgehad het. Daarom, vriende, kan kinders van die Here nie oor fundamentele waarhede verskil nie, soos die maagdelike geboorte van Christus, sy heilige sondelose lewenswandel, sy eenmalige dood aan die kruis vir die sondes van mense. Ons dink aan sy opstanding, sy liggaamlike opstanding, sy hemelvaart. Ons kan nie oor hierdie fundamentele dinge verskil nie, want dit bind ons saam om soos een man die evangelie van die Here Jesus uit te dra. U sien, die groot doel is sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die wêreld kan alleen glo dat Christus die redder is, as hy kan sien onder weergeborenes. As die wêreld kan sien onder kinders van die Here, dat hulle hierdie boodskap soos een man en soos een vrou uitbasyn, dat Jesus red. En hy red sondaars, en soos die apostel Paulus sê, van wie ek die vernaamste is. Vriende, eenheid gebou op kompromie is 'n tydbom wat wag om af te gaan. Daarom kan ons nie hande met alle kerke en alle gelowe en alle denominasies vat nie. Vriende, ons kan nie eenheid bou deur hande te vat met hulle wat God en sy gestuurde Jesus Christus nie liefhet nie. Want die Bybel sê vir ons baie duidelik dat Christus het juis sy kerk saamgevoeg met hom as die hoof van sy kerk. Daarom moet die boodskap wees Jesus Christus en hom as gekruisigde. Dis nie Jesus Christus en die doop nie, dis nie Jesus Christus en my werke nie, dis nie Jesus Christus en tale praat nie, dis nie Jesus Christus en manifestasies nie, dis nie Jesus Christus en Mohammed of Boeddha of een of ander geloofsgroep se oortuiging nie, dis Jesus Christus en Christus alleen. Hy is die weg, hy is die waarheid en die lewe, en deur geloof in Christus ontvang ek vergifnis van sonde, en hierdie boodskap moet weer klink in die wêreld. Nie is jy gedoop, of het jy een of ander goeie daad gedoen, of is jy iemand wat vrede soek, wêreldwye vrede onder alle godsdienste nie, maar het jy besef, deur God se werking, dat jy 'n sondaar is, dat jy jouself nie kan red nie, maar dat Jesus Christus, God se gestuurde is, die een wat ons van ons sondes kan vrymaak. Die kerk moet hierdie boodskap verkondig, dat Jesus die redder is. Ek sluit af met Jakobus 3 vers 13. Daar staan, is 'n waarskuwing wat Jakobus gee. Hy sê, wees wys en verstandig onder julle. Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wysheid toon. Maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik en duiwels. Want waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemene dade. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredelievend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. En die vrug van geregtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Kan jy agterkom waarvoor bid Jesus? Hy bid vir die eenheid van die kerk. Hy bid dat ons die wysheid van bo sal ontvang, nie die wysheid van die wêreld wat kompromie wil aangaan met die evangelie nie, maar 'n wysheid van bo. En hierdie wysheid, vriende, is rein. Dis God en sy waarheid alleen. Hierdie wysheid is vredelievend, dat ons vir die wêreld kan sê, ons was eens op 'n stadium vyande van God, nou kan ons vriende van God genoem word deur Jesus Christus die redder. Ons doen dit met 'n vriendelike gesindheid, 'n gesegtelike gesindheid. Ons is vol barmhartigheid, ons dink nie ons is beter as ander nie. Ons lewer goeie vrugte op, omdat ons uit genade gered is. En ons dra die vrug van die Gees, en daar's onpartydigheid en ongeveinsdheid by ons. Nie soos die Fariseërs en Sadduseërs wat afpraat na mense nie. Maar o vriende, ons gaan as gereddes, as begenadigdes, as 'n eenheid uit, en ons verkondig, Jesus red. Dis die eerste gebed wat die Here Jesus bid, dat die kerk van Jesus een sal wees, en ek roep jou vanmôre op, maak seker dat jy een is,
wat die eenheid bevorder. Moenie partyskap verwek nie, moenie onmin verwek nie, moenie kwaad praat nie. Vra Here, help my om deel van hierdie groot radwerk van Christus te wees, om saam met die kerk as 'n eenheid die evangelie te verkondig. Jesus Christus te verhoog, dat siele gered kan word. En help my ook om ernstig te bid vir eenheid. Want u sien, as ons bid vir eenheid, dan werk ons vir eenheid. En so word Jesus verheerlik. Mag die Here genade gee dat die kerk van die Here Jesus in hierdie laatuur waar wanorde en chaos heers, waar mense te mekaar opstaan, soos een goed geoliede masjien, sal uitgaan en sê, ons het 'n boodskap, die boodskap van die kruis, dat sondaars gered kan word deur Jesus Christus, ons redder. Mag die Here genade gee, mag hy vir my en jou wysheid gee om hierdie gewoonte van die Here Jesus om te bid, dan ook self in ons lewe toe te pas, te sien waarvoor het Jesus gebid, ernstig te strewe om te doen wat die Here voor gebid het, en dan ook self daarvoor te bid. Mag die Here ons groot genade en wysheid gee, om dan te lewe tot sy eer. Groete vir u, mooi dag verder, Tara.